Daar is seker baie maniere om haar te beskryf as Suid-Afrikaanse kunstenaar, maar een van die vernaamste beskrywings is die popkoning van Suid-Afrikaanse musiek. Sy staan glad nie terug vir country musiek nie, sy is 'n liedjie-skrywer, sy het eintlik geen bekendstelling nodig nie, maar ek verwelkom haar by my op die groot ontbyt en dit is Juanita Du Plessis. Juanita, baie welkom. Dankie, is lekker om hier te wees. Popkoningin. Koningin. Ja, daar is baie belangrik. Ek is nog die koningin, nie die koning nie. Kom ons kry daar net reg. Lekker om met jou te gesels. Dankie. Oudere gewoonte. Nou, toe ek aan jou dink en ek dog, ek nou moet ek met jou praat, hoe gaan 'n mens begin? Toe dink ek aan hierdie metaforiese beskrywing. Kyk, om fiets te trap, soos met die jare raak dit al hoe makliker. Mm. Maar is dit dieselfde wanneer dit kom by die musiekbedryf? Raak dit makliker met die tyd? Nee, ek dink dit is totaal die teenoorgestelde. Dit raak nie makliker nie. Inteendeel, dit raak moeiliker. Ek meen as jy vir so lank al liedjies skryf, dan jy weet jy moet met vars idees vorendag kom, jy moet dinge basis maar dieselfde ding probeer beskryf op 'n ander manier. So dit raak definitief moeiliker en veral vandag se jy weet die musiekbedryf vandag is regtig moeilik. Mense het nie noodwendig meer die geld om series te koop en na vertonings toe te gaan nie. So dit raak oor die algemeen moeiliker. Maar ek is baie dankbaar dat ek nog steeds kan aangaan en doen wat ek doen. En dat die mense my nog steeds ondersteun, is altyd 'n groot seën en blessing vir my. Dis altyd lekker om jou dop te hou op sosiale media. Een van jou onlangse inskrywings was gewees wat ons terugvat na 2001 toe. Ja. Jou eerste verskyning op SATV. Kan jy nog jou eerste vertoning onthou? Ja. Nee, of vergeet mense dit so met die tyd? Nee. Dit was vir my so groot gewees dat ek dit soos gister onthou. Daai inskrywing op Instagram het iemand, dis iemand wat het my gestuur het en ek was soos in, what? Wie hou hierdie goeders? Wie neem dit nog af? So ja, dit was 2001 gewees en dit was my eerste optrede op Suid-Afrikaanse TV, dit was die program Parcella en my eerste optrede vertoning was in Ermelo. Ek dink in dieselfde jare was of in 2000 of 2001. Maar ja, nee, ek onthou dit baie baie goed nog. Nou, mense dink hulle ken vir jou Juanita Du Plessis baie goed, maar iets wat baie uitstaan omtrent jou is jou eksklusiwiteit. Na al die jare, hoe kry jy dit reg om nog steeds eksklusief te wees, nog steeds in aanvraag te wees, nog steeds volop te wees wanneer dit kom by die musiekbedryf? Ja, ek dink, jy weet, ek dink my ondersteuners ken my ook sodat ek deel nie alles op Facebook en Twitter en ek glo in dinge wat privaat moet bly, wat jy nie met die wêreld deel nie. Daar's seker dinge wat jy kan deel, ander dinge moet jy vir jouself hou en bly privaat en iets kosbaar wat soos my gesin en my huwelik en die tipe dingetjies hou ek vir myself. En natuurlik, ek dink as jy 'n vertoning gaan doen, moet jy regtig iets doen wat die mense vir jou sal terugbring die volgende jaar, iets eksklusief. So ek doen nie my vertonings wat ek in 'n saal doen. Doen ek noodwendig op 'n fees nie. Ja, dis twee verskillende goed, sodat iets aan jou eie vertoning dan bietjie eksklusief bly. Maar ja, dis moeilik hoor. Maar ek dink dit is maar my aard. Dis in my aard om maar, jy weet, baie dinge maar nie te deel nie en net met sekere goeders te deel. Maar met die tegnologie is dit deesdae eintlik so moeilik want jy weet, enige ou kan enigiets van jou op die sosiale netwerk sit en enige foto en enige video. Maar ek dink ja, dis maar ook my, jy weet, my man Doopie, my bestuurder wat en my span wat ek het wat ook altyd baie raad gee en advies gee van wat en wat nie, maar ja, so dis maar 'n sameloop van dinge wat basies wat ten goede vir my gewerk. Jy noem 'n interessante ding, privaatheid. En baie mense weet, sekere goed deel jy, sekere goed nie. Sou jy sê dit was 'n voorafgeneemde besluit wat jy gesê het, ek gaan nou in die bedryf in, maar sekere goed moet privaat bly. Dink jy dis nodig om so besluit te neem? Ek kan nie vir jou, elkeen maak sy eie besluite, maar vir my was dit jy weet, ons het van die begin af besluit ons deel nie, ek het nooit sommer foto's van my kinders. Ook in daai tyd was daar nie sosiale media, daar was nie Facebook en Twitter nie. So, maar ek het besluit ek gaan nie as my kinders terwyl hulle klein is en op skool is nie blootstel sommer nie. En weet nou as hulle groot nou is die tyd ryp vir hulle om ook hulle eie ding te doen, maar dit was 'n vooraf besluit, ja. Juanita, ons gaan nou weer verder gesels. Ek wil praat oor projekte waarby jy betrokke was, projekte wat nog voor lê en nog vele meer. So, ons gesels nou weer verder. As jy dalk nou eens ingeskakel het op die groot ontbyt, wat 'n voorreg om te kan gesels met Juanita Du Plessis. As jy nog meer wil uitvind, maak seker jy bly ingeskakel.
As jy dalk nou eens ingeskakel het op die groot ontbyt, baie welkom en wat 'n voorreg om vandag te kan gesels met Juanita Du Plessis, nou sonder dat ek enigsins verder tyd mors. Juanita, onlangs dan ook, jy's betrokke elke jaar by Afrikaans is Groot, altyd lekker om te sien wat jy daarmee voor vandag gaan kom en jy's ook van die begin af betrokke daarbye. Ja. En interessant, soos gewoonlik het media mos maar iets om te sê. Dis maar, ach ja, altyd, jy weet ek. Dis altyd, ons partykeer goed, partykeer nie. Ja, jy weet, ek dink dis 'n baie goeie vertoning hierdie jaar. Ek dink daar is wonderlike kunstenaar, ek dink dis 'n baie goeie produksie. Die mense wat die produksie en alles aan mekaar gesit het, het briljant gedoen en dis altyd vir my 'n voorreg en 'n eer om te kan deel wees van hierdie groot, ek meen dit is die grootste Afrikaanse musiekkonsert nou. Natuurlik. So, dit is maar net 'n voorreg. Nou vir hierdie maand het ons by die groot ontbyt 'n tema en elke dag 'n aparte tema wat ons daarbey aankoppel. Dit is wees somerfeestelik en aangesien Juanita nou vandag by ons is, wees somerfeestelik en wees lig. Ah, ja. En ek dink as iemand dink aan Juanita, dan is dit dadelik daai lig wat straal. Is lekker om met jou te praat, is lekker om na jou vertonings te gaan, maar jy staan ook hier terug vir waarvoor jy staan. Nee, en dit is nee, om lig te wees vir 'n donker wêreld. Natuurlik. Hoe kry jy dit reg? Dis nie 'n maklike bedryf nie. Dis 'n moeilike bedryf, is 'n tawwe bedryf. Die kollig is die heeltyd op jou. Hulle soek die heeltyd scoops waar hulle jou moontlik kan kap. Hoe wees Juanita lig? Ek wees net myself. Ek dink dit wat binne in jou aangaan, dit wat in jou hart is, sal outomaties uitkom. Dit sal in jou oë wees, dit sal in jou optrede wees, dit sal in jou handeling met mense wees. En ek dink, jy kan nie probeer wegsteek vir die wêreld wat hier binne aangaan nie. En ek voel net, omdat ek weet wie ek is en in wie ek is, is ek net myself. En jy weet, om lig te wees is partykeer net klein dingetjies. Ou hoef nie, jy weet, wherever jy te gaan om te gaan 'n ministry te gaan oopmaak of iets te doen. Nie dat dit verkeerd is nie, maar ek dink baie mense het partykeer die indruk dat ons moet 'n kerk gaan oopmaak of ons moet 'n platform hê vir die verskil kan. En ons moet 'n platform hê, maar dit is nie, dis daai klein goedjies soos net glimlag vir iemand, jy weet, gee komplimente vir iemand. Sit jou arms om iemand wat seer het, wat hartseer is, troos bietjie. Partykeer daai klein goedjies. En ek dink dit is waar ons op die einde 'n groot verskil kan maak, as ons almal hierdie klein goedjies net begin raak sien en raak voel en ervaar en inneem, dat ons op die einde van die dag 'n groot verskil kan maak en dat die wêreld 'n beter plek kan wees en dat ons kan lig wees en net dit waarvoor staan. En Jesus, ek moet sy naam noem, dit is waar alles gaan. En as hy in jou is, dan sal jy outomaties lig wees, want hy is lig. Kyk, daai is 'n perfekte boodskap. Juanita, jy's 'n family woman, jy staan nie terug vir dit nie. Wat gaan julle as Du Plessis hierdie kersseisoen of hierdie feesseisoen doen? Is daar spesifieke goeders wat julle altyd doen wat julle op sy kom? Ag ja, ons is 'n vreeslike so familie. Baie close. En ons geniet dit regtig om mekaar se geselskap te wees en by mekaar te wees op 'n vakansie en veral Kersfees. Ek meen Kersfees is 'n spesiale tyd waar jy moet, weet nie dat jy net kersies moet uitmaak van familie altyd. Nie, jy moet altyd maak. Dis tog 'n unieke spesiale tyd in die jaar waar familie by mekaar kom. So ons gaan by mekaar wees, ons gaan 'n lekker kersfees ete maak. Ach, ons het nog nie beplan wat ons gaan doen nie. Partykeer braai die manne vir ons 'n skaap op die spit. Ander kere dan maak ons, dan is dit die vrouens se kans om 'n bietjie kos te maak, my ma en my boetie en my familie en almal gaan daar wees en ag, ons geniet dit net. Ons geniet die samesyn. Ons speel baie speletjies. Soos board games en lekker. Ons speel volleybal in die swembad en ag, weet jy, ons geniet dit net. Saam. Ons spandeer net kwaliteit tyd saam en ons geniet dit net. En dit is waarna ek uitsien. Definitief. Juanita, jy het 'n besige jaar gehad. Jy gaan dalk so 'n bietjie nou rustiger wees vir hierdie feesseisoen. Maar toekomsprojekte, waarna kan ons uitsien? Weet jy, baie mense vra vir my, wanneer kom die nuwe CD, wanneer kom die nuwe CD? En ek is besig om te skryf. Ek het regtig nou hierdie jaar bietjie tyd spandeer. Ek het bietjie minder vertonings gedoen. Ook omdat ek voel, ek moet net weer bietjie recharge en bietjie weer energie kry, net weer bietjie inspirasie kry. So ek was bietjie stiller met die vertonings. En ek het ook hierdie jaar gebruik om vir Franja en Veroan te help met hulle albums. Om, weet, hulle drome waar te maak, want ek meen 'n ouer wil tog, jy wil tog jou kind se droom helpbaar maak. So ek het hulle gehelp. Ons is nou besig met Roan se album.
En dan vroeg in volgende jaar, ek is besig om te skryf aan my volgende gospel album. Wow. En dis ook iets wat ek, jy weet, is nie, ek wil nie net 'n album uitbring nie. Ek wil nie net gaga 'n paar liedjies kry en sê daar's my gospel. Ek wil regtig dit wat ek sing en dit wat ek wil skryf, wil ek regtig hê moet uit die Here se mond uitkom. En ek wil eers sy hart hoor om te weet wat ek oor moet sing en skryf. Mm. So, en ek weet dit is waar hy my gebruik en weet om 'n boodskap uit te kry na van sy kinders toe of wat ook al die geval, ek weet ek is 'n instrument. So, ek is besig om te skryf aan my gospel album. Dit is nog nie klaar nie, maar ek beplan om as alles reg gaan dit so volgende jaar maart april wil ek die gospel om uitbring. Nou ek sê elke aan die begin van die jaar hierdie jaar gaan ek 2 albums uitbring. En dan kom ons teen die einde van die jaar soos nou en dan het ek nie eers 1 album uitgebring nie. Maar kwaliteit vat lank. Dit vat baie lank. Maar vir volgende jaar beplan ek ek wil regtig hard probeer om my gospel album vroeg in die jaar uit te bring en dan my volgende kommersiële album bietjie later in die jaar uit te bring. Dit is die plan. So gesels Juanita Du Plessis en later gaan ons die program ook afsluit met een van haar liedjies natuurlik Wees Lig. So as jy nou weet min of meer waar jy jouself sien meer van haar leer ken, maak seker jy kry daai albums en daai DVD's wat alreeds uit is en maak ook seker jy bly ingeskakel op die Groot Ontbyt.